Leidraad nummer 8. Dus het is bij die babbelkamer. Ja. Oké. Wat zit de Leidraad? Box. Wat is in dit? Oké. Waar is dit? Oké. En jij die pad? Ja. Oké, kom eens voor Fanny. To infinity and beyond. Yes. Nee, maar die is in elke pad niet. Luister, dan is dat gaan weer één keer kijken naar en dan is het ons destination. So, die verhoog is daar en hier staan verhoog. Oké, en daar is die moederskamer. So, ons draai net hier. Jullie beter weer elke pad, ja. Oh, dat is oké. Wat is dit? Cookies. Oh, dat is niet cookies. Nee, dat is niet, maar... Kijk, nog een Leidraad ding. Oh! Johannes 3 vers 17 en Matthäus 7 tot... Vers 1 tot 2. Johannes 3 vers 17. God het nie sy seun na die wereld toe gestuur om die wereld te veroordeel nie, maar sodat die wereld deur hom gered kan word. Ja. Matthäus 7 vers 1 tot 2. Moenie oordeel nie, sodat oor julle nie geoordeel word. Met dieselfde oordeel waarmee julle oor ander oordeel, sal julle geoordeel word. En met dieselfde wat daarmee vir julle vir ander meet, sal vir julle gemeet word. Okay, so ouens, ons oordeel nie vir ander nie. Ek is reg. Dit is die beste. Dit is die Bybel. Dit is die beste geskenk ooit. Okay. Kom ons gaan. Oké. Galasiërs 6 vers 4 tot 5. Kom ek lees vir ons Galasiërs 6 vers 4 tot 5. Laat elkeen sy eie doen en laat hom ondersoek. As dit goed is, kan hy daarop trots wees sonder om dit met die van ander te vergelyk. Elkeen sal rekenskap moet gee oor wat hy gedoen het. So, basis julle, ons moet nie oordeel nie, ons moet net die mooi en goeie dinge sien. Hou jy van jou gesê? Nee, daar is geen. Julle! Gee! Hulle het ons kaal gestel. Daar kom hulle weg. Geniet nie ons geskenk. Ons sien so. Hou jy van jou gesê? Julle, kom ons gaan nie.